Voor ons begin wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooi-reekse wat ek by betrokke is. Daar's natuurlik klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers, Boerpot wat fokus op die besigheid van landbou, Nostalgooi, my nuutste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo ensovoorts. En dan my 2 nuwe potgooi-reekse, Buscrush wat die Engelse boetie is van klipkouers, en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierop by ons plek in die R21 Corporate Park, genaamd Bouma at 21, waar ons 'n café het, ons het coworking space, ons hierdie raadsaal uit en my atelier is hier. So, as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Klipkouer Saakondersteuningsnetwerk Potgooi radioprogram, oftewel die Klipkouer Son Potgooi radioprogram, waar ons elke Vrydag tussen 6 en 8 in die oggend met jou regstreeks gesels. In hierdie episode fokus ons op finansies. Lekker leer, lekker luister. Lekker boerfontein. Maar ek moet, jy's mos, Ernest, ek weet, jy's mos 'n baie ernstige ou. Inderdaad. So, maar hang on. Okay, so weer speel. Okay. Kijk, Ernest, dis nou ernstige intro vir jou. Okay. Ek sien daai vinnige vingertjie daarso. In elk geval, dankie vir die geleentheid om weer 'n bietjie te kon chat, bietjie finansies te praat. Ek moet sê, laasweek was nie vir my 'n wonderlike week nie. Ek is vir die eerste keer in 'n baie lang tyd vasgevra op my gebied, en ek het dit nie goed hanteer nie. So, julle ken die Transformers, nie? Ja. Die movie, ja. So iemand kom toe nou na my toe en hulle sê, as jy nou versekering moet uitneem op die Transformer, gaan jy nou vir hom lewensdekking of motor versekering gee. En ek het nie geweet nie. En dit was my erg. En toe kom die ou en hy maak dit nog moeiliker en hy sê, maar die Transformer assosieer as huiscontent. So nou hulle maak dit moeilik. So ek het my CFP handboek van voor tot agter deurgeblaai laasweek en ek kon nie die antwoord daarvoor kry nie. Maar goed, op 'n ander noot dan nou. Soos ieder gewoonte, hou ek maar daarvan om met 'n klein storieetjie te begin. So hier gaan hy. Bietjie ernstiger storie as wat ek nou my inleiding was. So hierdie klein diepsiel seentjie sit eendag en hy wonder by die huis oor wat is sy lewe werd. En hy gaan na sy pa toe en hy sê vir sy pa, wat is my lewe werd? En sy pa sê vir hom, vat hierdie klip wat ek hier so het. Dan vat jy hom na die mark toe. En as iemand vra, wat kos hierdie klip, dan steek jy net 2 vingers op. Kyk jy wat gebeur, en dan bring jy die klip by huis toe. So vat hy die klip mark toe, en by die mark vra iemand, sê, jessie, dit is 'n mooi klip, wat kos hy? En hy steek sy 2 vingers op, en die vrou sê, $2, baie goed, ek sal hom koop. Hy vat sy klip toe nou terug huis toe, en hy vertel vir sy pa die storie. Die volgende dag sê sy pa vir hom, vat te vandag hierdie klip na die kunsgalery toe, en dan doen jy dieselfde ding daarso. En hy gaan na die kunsgalery toe, en daar is 'n vrou, en sy vra, jessie, dis 'n regtig besonder so mooi klip, wat kos die klip? En hy steek sy 2 vingers op, en sy sê, $2000, dit is 'n nice klip, ek sal hom vat vir daai prys. En hy is huis toe, hy vertel vir sy pa. Sy pa sê vir hom, goed, môre vat jy daai klip na die museum toe. By die museum kom hy aan, en daar's 'n persoon wat sê vir hom, jessie, maar dis 'n besonderse klip, wat kos hy? En hy steek sy 2 vingers op, en die ou sê, 2 miljoen vir daai klip, dit is 'n baie unieke klip, ek het nog nooit so 'n klip in my lewe gesien, en ek weet van hulle, maar ek het nie geweet, daar bestaan nog van hulle nie, ek sal vir jou 2 miljoen gee vir daai klip. En hy gaan toe nou terug en vertel vir sy pa die storie. Nou in elk geval, en sy pa sê toe van, wel, daar's jou antwoord op wat is jou lewe werd. Dit hang af vir wie jy vra en met wie jy jouself omring.
So ek het julle gewaarsku, dis 'n bietjie 'n dieper storie. Ek het nie die huilknoppie nie. Ek gaan dis baie goed. Daar's Ja. In 'n geval so die rede waarom ek die storie vertel is, dit is iets wat ons regtig probeer implementeer by Boervinders, is om ons kliënte te sien vir wat hulle regtig werd is en werd kan wees. Ek wil altyd, as ek iemand nuuts ontmoet, wil ek 'n 10/10 bo hulle kop sit of 'n A+, dat ek hulle dadelik op daai manier ervaar. En daar's 'n spesifieke ding wat deesdae maak dat mense hulle self onderwaardeer en hulle self as minder sien as wat hulle regtig is. En ek dink baie van dit kom uit hierdie COVID tydperk waarin ons was, waar baie mense baie skuld gemaak het, en as dit nie goed gaan met jou finansies nie, en as jy te veel skuld het, dan voel jy partykeer minder waardig, en dan gaan jy dalk dink dat jy is die $2 of die $2000, waar jy eintlik 'n $2 miljoen mens is. So ek het so rukkie terug 'n boekie geskryf. Dit was 'n hele ruk terug. Dit was actually voor COVID wat ek die boekie geskryf het. En op daai stadium het ek vir een of ander rede dit goed gedink om hom in Engels te skryf. Ek het seker gedink, dit is seker nie so moeilik om 'n boekie te skryf. Ons maak dit moeiliker en doen dit nog in Engels ook. of ek dink is oor dat my spelcheck net in Engels werk. Maar in elk geval, so die boekie is basies 5 stappe om van jou skuld ontslae te raak. Ek wil vandag oor die eerste 3 stappe gesels, en dan in volgende week se uitsending sal ons die ander 2 bespreek. Nou, ek is nou die laaste ou wat nou ooit vir jou met 'n Bybelversie gaan slaan, maar hierso's een wat net so relevant tot die boekie is, dat ek hom toe nou ingebring het. En die vers sê, wel, dit is in Spreuke 22 vers 7, wat hy sê, "The rich rule over the poor and the borrower is slave to the lender." So, dit is ook waarom ek toe die boekie se naam gemaak het, "Stop being a modern day slave." Want solank as wat jy in skuld is jy iemand se slaaf. Of dit jou ouers is, of dit die bank is, of dit jou chommy by die werk is, solank as wat jy iemand geld skuld, het hulle iets oor jou. En dit is daai iets oor jou wat maak dat jy jouself naderhand minder sien en 'n slawe lewe lei. In elk geval, so dan praktiese 5 stappe, dit is eintlik stating the obvious, maar dit is baie dikwels nodig om die obvious weer te hoor, en hierdie obvious is iets wat van jou blue collar worker tot jou CEO, is dit relevant vir almal van ons. Die eerste ene is 'n begroting, en ek weet meeste van ons haat daai woord, dit het 'n baie slegte konnotasie, maar bitter belangrik vir ons almal om actually 'n begroting te hê, om actually te weet, soos wat Marlene het nou gepraat het van, jy moet gaan inkopies doen, jy moet jou hare gaan sny as jy het, jy moet al hierdie goedjies doen, maar min van ons weet wat kos ons lewe in die einde van die maand, en hoe vergelyk dit met dit wat ons inkry. Dit is amper soos die volstrys ding, wat jy wil jou kop eerder in die gat druk en dit nie sien nie, nie weet daarvan nie. Interessante ding, Ernest, wat ek altyd sê, is as mens kyk na 'n kredietkaart, en is weer eens, is net jou uitkyk, hoe jy praat oor die begroting, is dat, as ek na 'n kredietkaart kyk, dan sien ek daar's 'n limiet, dit beteken, ek moet onder dit spandeer. Gewoonlik as 'n vrou na dit kyk, en sê, dis waartoe ek moet spandeer. Teiken. Ek het eendag so met boere in 'n landelike gemeenskap gepraat, en ons is 'n ontwikkelingsprojek, en ons praat oor hierdie ding van begrotingsbestuur en kontantvloei, en so het ek verduidelik, sê die inhou, dis soos om 20 hoenders te hê, maar net 10 pitte. Ek soos wel, there you go. Dit is, en as jy jou kop in die gat wil druk, wil jy hom uiteindelik in jou eie gat druk, reg? Ja. want ja, daar buite is dit nog erger, as jy Dekker proverb. Ja. In elk geval, so om net 'n praktiese, goed gedetailleerde begroting te hê, en te weet wat kos jou lewe, is natuurlik die eerste stap. So dis die slegte nuus van
van hierdie hele ding is, dis nie 'n lekker oefening om dit te gaan doen nie, maar ek dink tog, mens voel altyd beter, na jy daai begroting gedoen het, en jy weet, jy kan met die feite werk. Wat is daar, ekskuus ek vir jou rede Ernest, daar, een van die kragtigste apps wat ek gebruik is hierdie, wat Old Mutual se 22 something, 22/7. 22/7, ek moet sê, hy is baie indrukwekkend. Link met jou bankrekening en hy figure hy trek, en as jy het goed, weer eens, jy junk in, junk out, so jy moet hom net help goed allokeer, en dan begin hy, maar ek sien hy so, meeste van die tyd, 96% allokeer outomaties, maar ek weet geen indikasie tenminste, akkurate indikasie. En op dalk is dit 'n chat vir julle vir volgende keer op tegnologie, want ek dink dit is 'n briljante stuk tegnologie wat daai het, want Old Mutual sit met al daai data van almal se begrotings, wat nie 'n slegte ding is nie, ek meen dit is beskerm. Niks is verniet nie, nee. So, ja, hulle weet, hulle kry, maar dit is deel van 'n verkoopstrategie, en 'n bemark. So actually fantasties aan met die chatbot voorbeeld. Ja. Maar ja, as ons 'n bietjie kyk dan. Maar ja, briljante stuk tegnologie, dit word al hoe makliker om jou begroting behoorlik te doen, en daai ding jok ook nie vir jou nie. Hy is nie emosioneel involved in jou begroting nie, so hy wys vir jou die feite. Kan nie die transaksie delete nie. Ja, dis nie 'n browser history nie, dit is 'n begroting. So ek dink die belangrikste deel vir my van 'n begroting ook is om daai, ek kan nou nie aan die mooi Afrikaanse woord dink nie, maar die consciousness te kweek, sodat jy actually weet waar jou geld heen gaan. As jy aan die einde van die maand 'n lys van goed het waarop jy jou geld spandeer het, dan kan jy actually sien, sê maar, ek het nou 'n paar R1000 op daai brandewyne gedrop, en dit is en word dit in die harde ware winkel geklassifiseer. Ja, baie DIY vir die uitvind. En vir elke bottel brandewyn wat jy gekoop het jy na die 2 dae later weer 'n bos blomme gekoop. En intussen takeaway. Ja, en takeaways 'n bietjie later die dag. So ek dink dit is baie belangrik om te weet waarop jy jou geld spandeer. Jy kan nie manage wat jy nie kan meet nie. Jy kan bestuur wat jy nie kan meet nie, ja. Daai en ek het nou nie reg gevoel nie. Maar in elk geval, jy wil dit kan manage, maar jy moet eers kan weet presies wat gaan daar aan voor jy dit kan manage. So dit is 'n groot stap, maar ek dink dit is 'n baie belangrike stap wat elke persoon moet in jou besigheid, veral ook, ek meen ons is juis hierso om bietjie met die SMEs oor te gesels. In jou besigheid, as jy jou finansies wil regkry, begin met jou begroting. Die tweede stap is 'n Ernest, nou voor ek net gou begroting, jy weet nou ek 'n redelike paar mense se begrotings onder oë het. Waar spandeer meeste mense hulle geld verkeerdelik? Wat jy daadwerklik as jy die begroting voor jou oë sien, jy kan sê daar's 'n groot misallokasie van fondse, en dit kan so maklik wees soos om dit net uit te wys en jy kan dit verander. Wel, dit is nie heeltemal so maklik altyd net om daai veranderingkies te maak nie, maar die grootste sondebok is skuld gewoonlik. Daar gaan in meeste van ons se begrotings gaan daar heeltemal 'n te groot gedeelte aan skuld afbetaal. En dit is wanneer dit gebeur dat jy betaal skuld of geld in jou kredietkaart in en los dit daar vir 'n dag, môre transfer jy dit net weer terug in jou checkrekening in, laat jy dit weer op iets anders kan gebruik, daai tipe van goeders. So skuld is die eerste ding om na te kyk, en ek gaan net nou ook so 'n bietjie strategies na skuld kyk ook. So die tweede ding wat ek dan nou geïdentifiseer het na ons nou ons begroting opgesit het, is om 'n emergency fund te hê. So daar's nou onlangs studies gedoen wat wys dat meer as 60% van Suid-Afrikaners in professionele beroepe, so ons praat nie nou van die wye Suid-Afrikaanse mark nie, professionele mense kan nie bekostig om 'n R10,000 nok te absorbeer nie. So R10,000 kan jou... Dis fragile. Yes, dit kan jou hele appelkar onderste bo gooi, en jy is gesink. Poer in jou kanon in. Met 'n R10,000 nok. So om 'n emergency fonds te skep, so my advies is, daar's baie goedes wat jy binne in 'n R10,000 bracket kan fix. En behalwe as jy nou 'n Volvo ry, kan jy jou tyre regmaak as jy die TV van die muur afval. Ja, let wel jy het gesê 'n tyre. Dis akkuraat.
So met R10,000 kan jy nogals wegkom. So my voorstel is altyd mik net vir daai 10,000. Hê jou eie 10,000, nie 'n 10,000 kredietkaart ekstra nie. Hê jou eie R10,000 iewers. Nie om te retire, om die Volvo te retire. ja, as hy exhausted is. So R10,000 van jou eie geld is jou eerste mikpunt. Dan natuurlik, sodra jy daai gemaak het, dink ek die volgende stap is dan nou 3 maande se salaris. Dis altyd goed. Ek meen dit is baie gemoedsrus wat mens het as jy kan weet jy's vir 3 maande. Selfs al cover dit net die bare minimum vir daai 3 maande, maar vir 3 maande sal jy kan survive. En as 'n slaaf, soos jy die term verwys is, kan jy jouself retrench as jy moet. Ja, uit slawerny uit. Ja. Met 'n 3 maande se salaris backup. Maar prakties nou, Ernest, waar sit jy daai befondsing? Jy sit nie in jou matras nie. Nee, mens sal Of dit los dit op jou wildsplaas in dollars. in jou lazy boy. Ja. In elk geval, so dit is definitief, dit is iets wat onmiddellik beskikbaar moet wees. Mense weet nooit wanneer mens tussen Kimberley en Douglas met jou Volvo gaan staan en dit dalk 'n paar rand kan kos nie. Hy is op niemand spesifiek gemik nie, maar ons het lank aan die son gestaan. Ons het Sorry vir 'n ander dag. In elk geval, mens weet nooit wanneer jy daai emergency fonds nodig het nie, so dit moet definitief 'n plek wees waar dit onmiddellik beskikbaar is. Verkieslik nie in jou bankrekening, checkrekening nie, want daar is dit te beskikbaar. So iets waar byvoorbeeld 'n money market. Dit is veilig daar. Jy wil nie dit in iets sit wat te veel fluktueer nie, want nou sit jy dit in die aandelebeurs, nou gebeur daar môre iets, maar vandag het ons minister ietsie snaaks gesê en daar's die aandelebeurs in sy kanonne en daar's jou R10,000 weg. R10,000 is nou R3,000 môre. Tot nou moet ons wag laat hy weer herstel. So dit moet 'n relatiewe konservatiewe belegging wees wat 'n matige groei sal gee. Ietsie soos die geldmark bly daarom naby aan inflasie. So en dit is beskikbaar. So dan ja, om daai fonds te hê is 'n baie belangrike ding. En dan die volgende ding voor, hierdie is nie spaar vir rykdom nie. Hierdie is help my uit die kak uit geldjies. Emergency. Yes. Soos jy gesê het in die begin. Hierdie is die geld wat keer dat jy na iemand anders toe moet gaan en sê, "Jessa, kan jy my raak 'n moerse gunst?" Ja, kan ek bietjie van pa se aftrek geld leen, daai tipe van goed. In elk geval, en dan die derde ene is, dan begin ons te kyk na skuld afbetaal. En dit is 'n baie belangrike een om by uit te kom. Maar dis half die hoender en eier ding, spaar jy eers jou emergency fonds of begin jy eers jou skuld af te betaal? Ek is 'n voorstander daarvan dat jy eers jou emergency fonds het, want anders gaan jy as die emergency kom net nog skuld gaan maak. So dit help jou, dit keer jou om nog skuld te gaan maak. As jy nie klaar op jou limits is nie. Yes, natuurlik. So daar's 'n paar strategieë om te kyk na hoe betaal jy jou skuld af? Waar begin jy jou skuld af te betaal? Begin jy 'n logiese manier is om te identifiseer wat is jou hoogste rente skuld wat jy het en daar te begin en dan na jou kleiner laer rente skuld te kyk. Ek is 'n voorstander van 'n ander strategie en strategie sê die woord baie, maar dit is ek sien myself heeltemal as 'n finansiële strateeg. En dit is my werk by 'n kliënt is om seker te maak dat ons strategies na jou omstandighede kyk en as mens nie 'n strategie het nie, dan dobber jy net rond. So wat ek hier in my Engelse boekie nommer 3 genoem het, is list and kill your debt. So dit is om 'n lys te gaan maak van elke stukkie skuld wat jy het. Hierso gewoonlik sluit ek uit, die enigste 2 goed wat ek uitsluit is huis en kar skuld. So ons kyk nou hierso na jou Etkers rekening, na oom Piet wat jy geld skuld, ons kyk na die mediese fonds of die mediese rekening wat daar is, al daai tipe rekeninge wat daai rugby telling wat jy verkeerd geraai het by die losie en 3 bets opgesit het, nou wat vir die ou moet gee. Ja, of die hole in one geslaan het en op jou kredietkaart moes betaal. So nou gaan maak ons 'n lysie van daai skuld.
Want dis ook weer soos die budget, dis 'n bietjie 'n scary ding om na te kyk, maar mens voel amper beter, selfs al is die eindbedrag belaglik groot, mens voel beter na jy dit gesien het, en nou weet jy waarmee jy werk, en nou kan jy strategiese plan gaan uitwerk. So, my strategie wat ek hier voorstel en aanbeveel, is om al daai skuld te gaan in 'n lysie sit van die kleinste skuld. So ek praat nie van jou maandelikse premie nie, ek praat van die uitstaande bedrag. So jy skuld iemand R150, dit is jou kleinste skuld, sit hom heel bo. Volgende is jou Absa kredietkaart, R2000, hy's tweede. En so gaan jy nou met jou lysie aan tot by daai R500,000 wat jy dalk aan iemand skuld, en Lendekker prokureurs vra elke maand 'n debit order daarvoor dalk. So jy maak 'n lys van al jou skuld. Dan betaal jy jou minimum premie op elke liewe een van daai goeder, soos wat jy maar jy probeer die kleinste enetjie heel eerste af te betaal. So dit is 150. 'n quick win. Yes, 'n quick win. Ja, dit gaan hierso oor, dis 'n emosionele ding. Dis maar momentum. Absoluut. Weet sodra jy sien jou skuld invorderaars raak minder, soos ek dink is meer van 'n mindset ding, nee. Ja, en ja, jy vorder, jy voel, jy tikkie boksies soos dit aangaan. Skuld vir Marie 150, nou betaal ek hom. Volgende maand sit ek daai 150 by my volgende kleinste een. En nou het ek jou 150 plus die 180. Volgende maand of 2 maande later is daai ene afbetaal. Nou vat ek al 2 daai en ek sit dit by die derde ene by. En dit word 'n sneeubal effek om daai skuld af te betaal. So hierdie is, ek dink basies die eerste 3 stappe wat 'n mens moet neem in jou finansiële lewe, jou besigheidsin of privaat in jou privaat lewe, om die boeye van skuld van ontslae te kan raak en 'n vrye lewe te kan lei. En dit is min of meer my storie vir oggend. So ek het vir jou vinnig gevraag, en dit sluit nou baie mooi aan, juis met wat Marie vroeër gepraat het van krediet gee. Ek het, weet nou die dag vir my, ek het onlangs het ou weer vir my gevra, toe weet, hierdie debt, wat noem hulle, debt free, verskriklik baie oproepe wat cold calls wat deurkom, en ons kan jou skuld halveer en die ou vra vir my, ja, wat dink ek af? Ek sê van, wel, daar's net 'n manier hoe iemand jou skuld halveer. Jy gaan die prys betaal op jou credit score. So wat is daai, want soos ek sê, juist nou, en ek dink dit sluit weer jou ekonomiese pressure, ouens kan jy betaal nie, hierdie debt free, ek weet nie, as een van die groot brands is oral, jy kan nie voorbly nie, hy? Ja. So, ja, wat is jou take on that? Weet, nou skryf jy jou skuld af, jou credit score is kas toe, so korttermyn verligting, of is dit 'n verligting? Ons hoofmark hierso is entrepreneurs, en ek dink as 'n entrepreneur of 'n besigheidseienaar is jou kredietscore is ongelooflik belangrik. Ek meen, jy gaan sekere deals nie kan doen nie as jou kredietscore nie reg is nie. Jy sny jou hande finansiëel tot 'n groot mate af sonder 'n goeie kredietrekord. So ek sal my kredietscore eerder wil beskerm as wat ek halfte van my skuld ontslae van raak en dan die prys vir jare daarna daarvoor moet betaal. Dink dit is belangrik om 'n proaktiewe approach te hê wanneer mens begin agter te raak. Voor die prokureurs jou bel die bank. Sê vir die bank, luister, dit is die situasie waarin ek is. Die bank wil ook nie die moeilike pad vat nie. En dit is makliker. Meeste krediteure is nie uit om jou te skroe nie. Hulle wil hulle geld hê. As hulle nou 'n bietjie langer moet wag, solank hulle net eventually ook daai wen. En ek dink die boodskap is hierso, soos jy sê, om jou persoonlike finansies en het sy besigheid konfronteer die realiteit. Dit is moeilik, maar dit is die beste beginplek. Ja, en ek meen, om dalk net ook die opsies om dit te skets, veronderstel jy is totaal en al oor jou kop. Die ergste graad, hopeloos insolvent, geen kans nie, totaal en al verdrink, overcommit, is die ergste seker sekwestrasie, waar iemand hulle totale boedel oorgee. Dit is switching it off and on again, dit is die ergste, maar dan kry jy 'n totale reset, maar daai ding sleep jy saam met jou saam vir ewig. Dit is
ek sien dit soveel keer in forums, is jy al gesekwestreer. Ek het al ook, ek moet dit by sê, ek ken mense wat al gesekwestreer was, wat baie goed van dit afgekom het, baie goed gerehabiliteer het. Ietsie kort van dit wat die kredietwetfonds gee is skuldhersiening, waar jy iemand kan help om van die goed net te herstruktureer en jou paaiement kom dalk net af en jy doen dit oor 'n langer termyn, maar dis relief. So dit is nie, jy gaan nog steeds betaal en dit gaan nie weg nie, maar dit kan raak jy bekostigbaar om te lewe. Maar bietjie korter van dit is skuldkonsolidasie en ek dink dis eintlik net 'n ding wat mense ook moet oorweeg, dat as jy dit kan bekostig om net goedkoper skuld aan te gaan, en te sê, goed, hiermee settle ek daai dierskuld. Dis ook 'n quick win, is dit nie? En dan die laagste graad van aksie om te neem is seker maar net, en ek dink dit is goed dat jy dit sê, Jacques, is om met die krediteure te gaan praat en sê, hey, ek kan nie die maand betaal nie, face it, of jy vind dit nou uit of later, maar in my ervaring is dit 12 uit 10 keer die geval, dat wanneer jy proaktief met iemand gaan praat en sê, hoorie, ek gaan jou nie betyds betaal nie, sorry hoe jy dit hoor, maar dit is so, is dit beter as om dit na die tyd uit te vind. 'n Ander oplossing, en dit is ook nou weer 'n hele gesprek op sy eie, wat ons dalk in 'n volgende episode kan kyk, is as ek kan sien, ek het te min geld om al my skuld af te betaal, so is die probleem dat my skuld te veel is, of is die probleem dat my geld te min is? En wat kan ek dalk doen om my salaris 'n klein bietjie van 'n boost te gee? Is dit dalk nou tyd vir 'n side hustle of ietsie wat daai ekstra 5 of 10.000 rand 'n maand kan inbring om my te help om my skuld te kan maintain? Gaan 'n interessante gesprek wees. Baljie, sideline. Dankie manne, dit was lekker om met julle te gesels. Dankie dat jy geluister het. Ons hoop jy het 'n heerlike Vrydag, heerlike naweek. Na die wonderlike reëns, ek dink dit gaan binnekort baie groen wees. En ons sien uit om weer met julle te gesels volgende Vrydag 6:00. Lekker naweek. Dankie. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.